Dazai, goeienaand en welkom by die 7de episode van Beroepstoer en natuurlik die laaste een vir seisoen 1. Dis vir ons heerlik om jou as kyker vanaand hier by ons te verwelkom. Vanaand is 'n baie besondere aand. Ons gaan bietjie praat met mense in tegniese beroepe. So ons gaan praat met 'n passer en draaier, ons gaan praat met 'n meelmaker, en ons gaan praat met 'n elektriesien. Nou ons gaan vanaand spesifiek praat met dosente in hierdie verskillende ambagte, juist omdat hulle ook fisies elke dag vir jong mense leer hoe om hierdie kwalifikasies vir mense te leer. Nou ja, voordat ons daar kom, net so ietsie oor beroepstoer, as dit die eerste keer is wat jy inskakel op episode, hierdie is die 7de episode, ons het episodes wat op YouTube beskikbaar is wanneer jy kan gaan kyk, daar is 'n episode oor mediese beroepe, as jy 'n tandarts of 'n dokter of 'n apteker of so wil word, daar is 'n episode oor regsberoepe vir advokate en prokureurs, oor opvoedkundige beroepe, finansiële beroepe, ons het gisteraand 'n episode in landbouberoepe gedoen, as jy wil boer, bietjie oor vee en oor gewasse wil weet, en dan het ons ook 'n episode oor ontwerp gedoen, eergister, as jy grafiese ontwerp iets in die lyn wil gaan studeer. Nou ja, dit is dan vir ons heerlik om julle te verwelkom. Asseblief, as jy vraag het, vraag dit vir ons in die kommentaarafdeling. So jy sal sien daar op Facebook, net in die kommentaarafdeling, jy kan jou vraagie vraag en dan sal ons jou vraagie aan ons kan sien. Natuurlik praat ons vanavond met 3 docente van Soltech. By Solidariteit het ons natuurlik 'n baie sterk en 'n mooi band met Soltech en ons sal nie enige ander mense gevra het om vanavond met ons te kom praat as die kenners wat ons daar by Soltech het nie. So as jy vraag het oor Soltech, as jy vraag het oor van hulle ander kwalifikasies, is jy welkom om dit ook vir ons daar te plaas. As ons dit nie kan antwoord nie, sal ons so gou moontlik na jou toe kom met 'n antwoord. As jy ook vraag het oor befondsing en daai tipe goeders, nie noodwendig die fokus van vanavond se episode nie, ons sal nog episodes doen waar ons praat oor befondsing, maar jy is welkom om enige vraag vir ons te vra. Onthou ook om na die tyd die episode te deel met jou vriende wat dalk ook in hierdie tipe beroepe belangstel. Nou ja, dis genoeg van my kant af, jy is nie hier om na my te luister nie. En so dan verwelkom ek my eerste gas in ons virtuele ateljee. En ons sê baie welkom vir Niels. Niels Smit, goeienaand en baie welkom, lekker om jou te gesels. Hallo Paul, baie dankie vir die geleentheid. Dit is 'n groot voorreg om saam jou en saam die gaste die geleentheid te deel wat die pas en draai rigting betref. Skies, ek sien ek het myself gemute. Baie dankie dat jy by ons ingeskakel het, is heerlik om met jou te kan gesels, Niels. Niels, ek gaan wegspring en vir jou so vra. Wat is dit wat 'n pas en draaier doen? Nou, ek moet vir jou sê, ek self het natuurlik baie min kennis, ek is baie sleg met my hande, ek dink ek het 'n groter kans om iets af te brand as om het reg te maak, maar ook vir hulle daar buite, jy weet, dalk ouens wat hou van met die hande werk, maar nie precies weet wat is dit wat 'n pas en draaier doen nie. Wat is die rol wat die pas en draaier vervul op die aanleg en dit wat die pas en draaier op 'n dag tot dag basis doen? Ja, Paul, die groot taak van pas en draai kind aan buitenkant as hy gekwalifiseerd is, is natuurlik om te kyk na die maatskappy se instandhoudingswerk. So hierso gaan produksielyne 'n baie belangrike rol speel waar die pas en draai kinders op gaan werk. So die produksielyn moet aan die gang gehou word. So as die kinders werk op die produksielyne en daar is 'n fout op die masjien, dan moet die pas en draai, 'n man die masjien na die masjien gaan, die part uithaal uit die masjien uit, so gou as moontlik die vervaardiging doen van die part, sodat die masjien so gou as moontlik weer aan die gang kan kom, laat die maatskappy se produksiewerk kan voortgesit word. Nou die vervaardiging behels natuurlik, dit is draaiwerk, die sny van skroefdrade, masjineerwerk op die freesmasjien, waar blokkies gemasjineer word, gate geboor kan word, te tapwerk gedoen kan word op die parte en so meer wat benodig word. So die hooftaak van die pas en draai kind na buitenkant is dan die vervaardiging van komponente sodat die produksiemasjiene aan die gang gehou kan word in so kort as moontlik tyd. Baie dankie Niels. Nou kom ons sê daar's 'n jong mens daar buite wat dink hierdie klink na iets wat ek graag my lewe wil doen en hierdie jong mens wil graag Soltech toe kom en pas en draai studeer onder jou leiding. Hoe sal daai kind se pad lyk van graad 9 af? In ander woorde, watter vakke wil jy hê met daai kind vat volgende jaar en wat moet die kind alles doen om seker te maak dat hy of sy eendag daar by Soltech in die pas en draai klas kan staan? Ja, wat vir ons baie belangrik is, Paul, is die vakke wat vir ons uitstaan is ingenieurswetenskap, ingenieurswiskunde, ingenieurstekening en ontwerp, en dan kan ons ook kyk na meganotegnologie wat belangrik is. So daai 4 is maar ons hoofvakke vir die pas en draai rigting wat die kinders op skool moet hê, sodat hulle gekwalifiseerd kan wees vir die pas en draai rigting wat hier by Soltech aangebied word.
Baie dankie Niels, en kom ons sê, hierdie kind het hierdie vakke, het die regte vakke, en kom dan by Soltech aan. Hoe precies loop die pad, van die eerste dag wat die kind by Soltech instap, tot die dag wat die persoon nou kan sê, ek is nou een volwaardige gekwalificeerde passer en draaier? Goed, as die kind die voldoende vakke het, dan begin ons koppel sommer dadelijk af met die opleiding, so hy begin dadelijk met sy opleiding, wat strek van 71 weke in die werkswinkel, sowel as die theorie wat aangebied word. Sou die kind nie die van die vakke hê nie, dan is daar 'n oorbrugging kursus wat hy kan volg by Soltech, sodat die vak bekom kan word, dat hy so gou as moontlik met sy opleiding kan begin in die werkswinkels. Dat is hy, en as hulle dan nou in die werkswinkels ingekom het, is daar ietsie wat na afloop daarvan gedoen moet word, voordat die kwalifikasie dan bereik word? Ja, so die opleiding tydperk is 71 weke by Soltech, so dit behels nou sy praktiese werk in die werkswinkels waar hy opleiding kry op die draaibanke, freesmasjiene en CNC masjiene. Na die 71 weke word hulle uitgeplaas deur 'n maatskappy Ayane wat ook in Soltech is, so dan gaan werk hulle daar vir 20 weke wat hulle in die bedryf gaan werk vir praktiese ondervinding. As die praktiese ondervinding dan voltooi is, dan kan hulle aansoek doen vir hulle vaktoetse, so dan geskryf die kinders 'n vaktoets, en as die vaktoets geslaag is, dan kry hy sy rooi seël as 'n passendraaikind. So dan is hy 'n gekwalifiseerde ambagsman. Nou ja, vir jou daar buiten, as dit klink na iets wat jy wil doen, dan is dit die pad om te loop. Niels, voordat ek so bietjie verder praat oor die passer en draaier, wil ek vir jou so vraag, wat sou jy sê is persoonlikheidseienskappe en karaktertrekke, wat jy dink, ek wil nie noodwendig sê noodsaaklik is nie, maar wat 'n goeie passer en draaier maak, iets wat jy wil sien in 'n mens, wat jy dink, hierdie gaan die mens 'n goeie passer en draaier maak? Wat baie belangrik is, Paul, wat ek na kyk is, die kind moet 'n liefde hê om met sy hande te kan werk in die eerste plek. Hy moet 'n groot liefde hê om met masjinerie te kan werk en hy moet dan die teorie rondom die masjiene ook kan verstaan. En dan die ander faktor wat ons na kyk is, wat baie belangrik is, die kind moet ook met mense kan oor die weg kom, want buiten as jy gaan buiten kan werk, dan moet jy onder druk kan werk. So jy moet ook menslikheidsverhouding hê, wat vir ons baie belangrik is. Wonderlik, baie dankie Niels. Kom ek vraag dan weer vir jou so 'n bietjie oor pas en draai self. Wat dink jy is 'n, ek wil nie sê 'n ontnugtering nie, maar 'n uitdaging, wat daar is vir iemand wat dalk die eerste keer in die werkplek inkom? Jy weet, mense het dalk 'n idee van wat 'n passer en draaier doen, iemand kyk dalk hierdie video of kyk van die ander video's wat ons al gedoen het oor pas en draai en het 'n idee daaroor, maar wat sou jy sê is anders en wat jy dink jong mense net van moet kennis neem ten einde werklik met oop oë in die ambag en in die werkplek in te stap? Ek dink die verskil wat die ou gaan na kyk hierso, is 'n kind met baie selfvertroue. So kinders wat al bietjie op masjinerie gewerk het buitekant in hulle ouers se motorhuise of in fabrieke goed, hy kom makliker aan die gang as hy by ons in die werkswinkels aankom. Maar as jy nie die selfvertroue het nie, dan is dit bietjie jou pad van verstaan is 'n bietjie langer om by die punt uit te kom van 'n ouetjie wat nou al bietjie reeds op die masjiene gewerk het en al bietjie agtergrond het daaroor. Dat is wonderlik, dankie Niels, so dat is ietsie van 'n ervaring, so vir jou daar by die huis, as jy denk hierdie is die richting vir jou, dan is het miskien nou al 'n goeie idee om hande vuil te maak en om so 'n bietjie te begin inspring. Niels, laaste vraag van my kant af vir hierdie ronde, ons sal nou aan die einde weer bietjie op die paneelbespreking praat, maar ek wil vir jou so vraag, as daar 'n jong mens daar buiten is wat so 'n bietjie op die draad sit, miskien pas en draai, miskien iets anders, hoekom kan jy die beroep aanbeveel? Hoekom kan jy sê, hierdie is regtig 'n lekker loopbaan om na te volg en iets wat jy definitief kan aanbeveel? Wel Paul, ons het baie noue bande met maatskappye daar buitenkant wat ons kinders vat as hulle die opleiding tydperk by Soltech voltooi het. So die aanvraag is baie groot en die maatskappye is op soek na jong mense wat spesifiek met hulle hande kan werk en wat 'n liefde daarvoor het om masjinerie reg te maak en om komponente te vervaardig op die draaibanke en freesmasjiene. So die deure is regtig baie wyd oop daar buite by die maatskappye wat die kinders in diens neem. So as jy daarvan hou om komponente te vervaardig, om goed recht te maak, sal ek sê, ja, pas en draai is beslis vir jou. Asai, nou ons sê vir eers baie dankie aan Niels Smit, ons gaan hom so bietjie later weer terug verwelkom vir ons paneelgesprek, dan gaan ons nou so bietjie na 'n ander ambag kyk, na meelmaker, en daarvoor verwelkom ons vir Lenten Winkler in die atelier. Lenten, goeie naand, baie lekker om met jou te kan gesels.
O, ek dink jy is nog op mute. Dat is hy. Askies, nee, ek sê baie dankie Paul, dit is baie lekker om saam met julle te wees. Dat is hy, ach wonderlik. Nou, natuurlijk, ek het self al baie gehoor van een mailmaker of een mailwright, die Engelse naam is dalk ook vir baie mense bekend, maar wat is dit wat hierdie persoon doen op die aanleg? Jy weet, as ons nou sê, hoor, ons het een mailmaker nodig, wat het ons nodig? Wat is die rol wat hierdie persoon vervul? Ja, kyk, ek moet vir jou sê, Paul, waar my passie begin het met mailmaker, as ek daar kan begin, in my tyd toe ek nou op school was, was hy nou nie die lekker video's wat hulle vandag kan kyk en so. So in my tyd het ek maar gesien op as jy sekere flieks kyk of so, dan sien jy hierdie fabriek en jy sien nie soos vandag wat jy nou hierdie factory so goed kan kyk op televisie. So nou sien jy hoe hierdie fabriek hardloop en so en het altyd vir myself gesê, nou kyk ek hoe hierdie blikkies of hierdie botteltjies deur 'n fabriek hardloop om gevul te word. Jy kyk na hierdie spoed waarteen dit beweeg. En toe begin ek myself afvra en ek vra vir myself, wat is dit wat my aandag trek van hierdie goed? En ek wil bietjie meer weer daarvan. Nou, as jy kyk na 'n tipe van 'n definisie van 'n meelmaker, dan sê hy vir ons, hy sê, 'n meelmaker fokus op die herstel en installering van meganiese machinery en toerusting wat elektries aangedryf word. So as jy nou daarna kyk, dan is dit precies wat ek nou gesê, dis nou hoe daai goed nou hier verby jou hart loop. So wat is dit, wat het dit my, wat, as ek het so kan sê in Engels, wat trigger my om hierdie deel van dit te kan word? So aan die einde van die dag, ja, as jy dan kyk na jou dag na dag werk, wat jy ook so dan as 'n meelmaker doen, is die perfekte ou wat daarvan hou om, as jy van 'n fabriek of 'n myn kyk waar prosesse betrokke is. So dan kyk jy dan na, as jy dan begin met jou skof, of as jy begin, dan het jy soos, jy het vergaderings saam met jou personeellede, jy het vergaderings om te weet hoe dit op die skof te gegaan. Jy het werk soos jou voorman wat dan vir jou dinge werksopdragte gee vir die dag. So jy is die oog en die ore vir die bestuur, hoe om ook so die proses te verbeter, om verbeterings te doen, om instandhouding te doen. So aan die einde van die dag is dit lekker vir jou om ook so daar te wees en produksie by te kan staan, hoe jy die proses ook so dan kan beter verstellings kan maak, beter instandhouding te kan doen, so dat die product wat jy uitset, een beter kan maak en een beter verkoop dan vir die publiek kan gee. So dit is dan jou rol as een meelmaker in so'n bedrijf. Asai, baie dankie Linton, ek denk is een baie volledigheid eensetting. So vir jou daar buiten, as dit klink na iets wat jy wil doen, dan moet jy nou mooi luister, want ons gaan nou so'n bykie praat oor hoe die loopbaanpad klink en hoe hy lyk en hoe hy loop. Linton, as ek een graad 9 is of een matriek is, en ek wil graag, jy weet, vir een matriek volgende jaar daar voor jou staan in die meelmaker klas, vir een graad 9, 3 jaar van nou af daar by Soltech my kwalifikasie kom doen, wat er vak is hulle graad 9 vat, en wat kan een matriek nou al doen, miskien om so'n bykie een voorsprong te kry wat aansoeke in die type goed betref? Ja, kyk, daar is net een, vakke wat mens kan vat, en in Niels het het laag genoem, is wiskunde, wetenskap, en dan jou tekeninge, of jou technische wiskunde, technische wetenskap, of technische tekeninge. So dit is die vereiste, maar wiskunde en wetenskap definitief een vereiste, dit sal een voordeel wees as jy die technische tekeninge gedoen het. Dan die graad 9 sal een oorbrugging natuurlijk doen, waar die matrieklid weer, as hy wiskunde en wetenskap het, sal hy een voordeel het bo dit, as hy dan een sekere persentasie geslaag het, maar ons kan die kantore bel vir dit, en dan ook so aan die ander kant, as ons dan dit het, ja, dan begin jy dan dadelijk met jou elektrovaktheorie, dan, as jy dan by Soltech aansluit. Dat is hy, wonderlik, baie dankie Linton, natuurlijk vir jou daar by die huis, as jy onzeker is hier, stuur vir ons een e-post na jeug by solidariteit.co.za, ons stuur vir jou al die antwoorde in Soltech se nuutste brosjures, jy kan ook contact met Soltech maak, jy kan gerus hulle webblad besoek, jy kan gerus net op jou soek engine intik Soltech, dis SOL koppelteken TECH Soltech, en die campus is natuurlijk geleë in Waterkloof, baie nabij aan die N1 en die R21, baie lekker sentraal, so baie lekker plek om ook te studeer in 'n pragtige nuwe kampus. Goed, Linton, kom ons praat so bietjie meer oor die beroep van meelmaker en die mens wat die meelmaker word. En ek het dieselfde vraag van Niels gevra, watter type mens sou jy sê maak 'n goeie meelmaker? Karaktertrekke waarvoor jy kyk, iets wat jy dink, jy weet iemand wat daai karaktertrek het, sal goed doen in die bedryf.
Ja, kyk, aan die einde van die dag, jy gaan 'n baie rustige persoon moet wees, want jy werk onder verskriklike druk baie keer. Jy werk met 'n proses. As daai proses staan, moet jy hom weer aan die gang kry. En dan het jy mense wat hier agter jou praat en so wat graag die proses aan die gang wil kry wat teen ander dinge gemeet word. So dis jou verantwoordelikheid dan om daai proses aan die gang te kry. So dis baie belangrik dat jy kalm en ook so baie maar logies. Hoe meer logies jy die probleem kan oplos, hoe beter vir jouself. En jy kan dit vinniger oplos dan aan die einde van die dag. So dis baie belangrik ook so dan dat jy saam met tegnologie kan groei, dat jy 'n persoon is wat baie lees, wat weet waar jy kan beter dinge implementeer en ook so dan die proses beter te kan maak. En dan ook so aan die einde van die dag geduld. Jy ja, moet, nee, ek dink geduld is baie belangrik. Geduld hê, want daar's baie soos wat ek sê, daar's 'n produksielyn wat moet loop en baie mense is ongeduldig, die lyn moet loop. So jy moet kan kommunikasie vernuf ook hê om terug na hulle toe te gaan en vir hulle te sê, hoorie, ek het 30 minute, kan jy hulle my 30 minute gee, dan loop jou proses weer. En daai tipe van kommunikasie moet jy ook dan hê om dan met mense te kan kommunikeer. Ja, en handvaardigheid, jy moet baie lief kan wees om met jou hande te werk, dinge te kan verbeter, dinge te kan bou, instandhouding. So dis 'n liefde wat jy in jouself moet hê om dit ook so dan te kan doen. Dis hy. Nou, Lenten, ek dink jy het al reeds in 'n groot mate geantwoord watter uitdaging daar is en jy weet om te praat van groot druk en dat die jong mens moet weet as jy hierdie beroep betree, dan gaan jy geduld moet hê en jy gaan druk moet kan hanteer. Ek wil so 'n bietjie vir jou 'n ander vraag vra nou vra ek vir jou verskoning. Ek het nou nie voor die tyd vir jou gesê ek gaan die vraag vir jou vra nie, maar dis daarom 'n vraag wat ek dink jy baie gevra word. Ons weet daar is 'n massiewe tekort aan meelmakers in Suid-Afrika en ons weet die vraag vir Sultex se meelmakers is ontsettend hoog. Kan jy vir my sê hoekom? Hoekom wil mense so graag meel meelmakers hè. En jy weet wat maak hierdie meelmaker ambag so ontsettend populêr? As jy kyk na meelmaker, 'n meelmaker het jou elektriese kant en jy het 'n meganiese kant. So as jy met jou opleiding begin, dan begin jy soos met as ek met die meganiese kant kan begin, dan begin jy soos met handvaardigheid. Jy gaan dan deur na die meganiese kant toe waar jy dan swys op leer. Jy leer ook so om dan laars, soos in ons, soos het allemaal verstaan, bearings, pompe, radkaste, pneumatika, hydraulika, so jy leer al die goed dan by, so, en dan as jy dan aangaan, dan begin jy by die elektriese kant, waar jy dan jou kommersieel doen, jy doen jou industrieel, so eintlik wat het eintlik vir jou maar sê is, jou huisbedrading en dan jou fabrieksbedrading, of wat jy in die fabriek sal doen, en dan jy ook jou elektronika en PLC's wat jy dan ook so dan hier doen by ons. So, soos die definisie wat ek vir julle gelees het in die begin van die meelmaker fokus op herstel en installering van meganiese masjinerie en toerusting wat elektries aangedryf word. So dit is iemand wat aan die einde van die dag, as jy kyk ook so, dis aan die einde van die dag goedkoper om so aan te stel, as om sê drie ander mense te hê. So jy is iemand wat kan paswerk doen, jy is iemand wat op die proses self met die sagte ware te kan werk op die PLC's en jy is iemand wat dan aan die einde van die dag die elektriese toerusting ook dan te kan verander. So jy klap soos drie vleie met een plak, as ek het so kan sê, as 'n meelmaker in 'n proses. Dat is so die meelmaker is so ietsie van 'n Switserse knipmes met so 'n paar instrumente wat in een vir jou gepak is. Wonderlik. So is 'n leatherman. Dat is 'n lekker leatherman. Lenten, laaste vraag wat ek vir jou wil vra. As daar 'n jong mens is wat bietjie op die draad is, hy het nou na Niels geluister en gedink, "Sjoe, pas en draai klink lekker." Nou het hy vir jou geluister, meelmaker miskien en hy sien nou uit om nou na Frans te luister wat kom, maar hoekom kan jy vir jong mense sê regtig meelmaker is die rigting? As daar iemand is bietjie op die draad sit, kan jy vir hulle sê, hierdie is 'n lekker beroep, dis 'n lekker ambag en doen dit. Wat baie lekker is van 'n meelmaker en wat ek ook al genoem het, is al die roetes wat 'n mens loop in meganies en elektries. En wat dit ook so lekker maak, as jou fondasie is gegooi is as meelmaker, kan jy dan ook so dan, jy kan jou, ek hierdie leer hier so, ek kan hom sommer so vir julle wys, jy kan aan die einde van die dag jou bedradingslisensie gaan skryf, dis daai SANS 10142, dan kan jy ook so dan 'n geregistreerde persoon wees wat huise afteken en bedrading en daai klas van ding, jy kan in daai rigting ingaan, en jy kan nie glo hoeveel aanvra, dan dink jy by jouself, wat sal 'n meelmaker by so ou maak, maar dan stel hulle aan, omdat hulle daai logika en
in die mechanische elektrische achtergrond het, om dan vir hulle dan verder in hulle besigheid te kan vat. So ja, daar's rigtings, daar's, jy kan in elektronika gaan specialiseer, dis iets wat jy kan verder in gaan, jy kan in mechanisch gaan, jy kan in hydraulika, pneumatika in gaan. So dit is een goeie fondatie om vir jouself dan te gooi, as jy dan wil begin in een beroep. Dat is hy. Ons sê baie dankie aan Lenton Winkler, hy is een mailmaker, en ons gaan bykie later weer met jou praat, Lenton. En dan is dit nou tyd vir ons om so bykie te praat met ons volgende gas, en ons volgende gas, wat nou ook ons derde, ons laaste gas vandag is Frans Prins. Frans, goeiedag, baie lekker met jou te gesels. Sê jy so bykie gemute, Frans? As sê, nou hoor ek jou weer. As hy, goeiedag, Paul, hoe gaan het? Nee, goed en self, lekker dat jy by ons kan inskakel. Frans, kan jy ook vir my sê, jy weet, op die papier hier voor my sê dat jy is elektriesien, ek weet, jy is natuurlijk een docent ook, en het een passieve dosering, so dit gaan weier as net die elektries, maar as ons dan nou kyk na elektriesien, kan jy ook vir my sê, wat is het wat die persoon doen, en die rede, hoekom is het natuurlijk vraag, as jy weet, vir jong mens daar buiten, wat denk, hy of sy past ook in die beroep, jy weet, wat is die type dag tot dag, wat die elektriesien het op die aanleg, of binnen die praktijk? Goeiedag Paul, ja, elektriesiense veld is baie wyd. As jy kyk na die opleiding wat ons hier ook gee, ek sal sê daar is twee types velde waar die ookie kan inbeweeg, een meer kommersiële veld en dan een meer industriële veld. As ons kyk na die kommersiële veld, dan kyk ons meer na installaties, dit kan nou wees in geboue of dit kan bedrading van persele wees, die ookie kan so ver gaan as om een geregistreerde persoon te raak, hy kan COC's afteken op installaties, en dan as ek kyk meer na die industriële veld, dan sien ek meer ookie wat op een fabriek gaan werk, of op een mijn gaan werk, hy gaan merendeels op motors, WSD's en PLC's gaan werk. En dan as ek kyk na die dagelikse take van elektriesien, sal ek sê, dit gaan baie gepaard met as ons kyk na maintenance van toerusting, jy weet so, die onderhoud van toestelle en so, dit is ook spesifieke veld wat jy kan inkyk. Nou, die sekere velde wat hy ook kan bybring is ook dan nou solar en verkoeling, jy weet, as hy eers in die elektriese veld is, kan jy altyd uitbrei en specialiseer in die velde, selfs PLC's, WSD's, kan jy specialist raak, jy doen ook elektronika terwyl jy hier is, jy kan in die veld in die richting ook ingaan. So ja, daar is groot kansen vir elektriesien. Nou, sy wonderlik, so vir jou daar buiten, nou weet jy, daar is geleentheid en daar is kansen. Dankie Frans, goeie uiteenzetting daar so, en dan gaan ek nou vir dieselfde vraag wat ek vir Lenton en vir Niels gevra het, as al jong mens daar buiten is, wat rechtig gehard het vir elektries en vir bedrading en vir, ach, alles wat jy nou genoem het, waarom jy saamgaan, die instandhouding, die installering, hoe sal die persoon te werk gaan om dit te doen? Wat is die vakke wat jy graag wil hê die persoon moet nou vat in graad 9 en dan vir die matrieks, hoe loop hulle pad dan nou van hier af om uiteindelik, jy weet, by Soltech uit te kom? Ek sal voorstel, die beste manier sal wees om ons kantore te skakel of op die webblad te kyk, dalk 'n e-pos te stuur, maar die minimum vereistes is dan nou ingenieurs, wetenskap en wiskunde. En dalke vak in die richting in wat jy wil studeer, elektrofaktorie dan as jy kan, as jy die geleentheid het. As jy nie het nie, daar is oorbruggingsfaciliteite wat die student kan gebruik, so dit is nie die einde van die wereld nie, hy kan dit net gebruik en dan kan hy begin met die kursus. As hy, goed, en dan as die kind nou die kursus begin het, hoe loop die pad van die dag dat ek by Soltech aankom die eerste dag, lekker groen vaars van matriek vakantie af, totdat ek kan sê ek is elektriesien, wat is die verskillende fases wat daar ek gaan, en die toets sê nie goed wat ek moet skryf? Right, daar is nou net die een pad, en dis nie die kort pad nie, so die student sal 57 weke spandeer by Soltech, waarvan 28 weke hier by ons by prakties is, maar alvorens hy hierna toe kom, gaan hy eers een theoretiese gedeelte moet klaarmaak, en dan is daar bykie veiligheid wat hy gaan doen, en beroepsveiligheid, en ja, dan gaan hy die theorie afhandel, en dan gaan hy die 28 weke by ons spandeer, en dan moet hy ook 28 weke spandeer, dis nou basis 12 maande, gaan hy spandeer op sy ook ons noem het nou maar aan die appieship, wat hy prakties gaan werk,
bij een werkgever wat hij Jani voor hem kan aanstellen, aanstelling bij krijg. En dan ja, dan kan hij vlaktoets of vaktoets schrijven en hij kan kwalificeren met de rooi seël. Wonderlik, so vir jou daar by die huis, dis hoe die pad loop van graad 9 af tot by elektriesien. Dankie Frans, ek dink dit maak ook duidelik en logies sin, so daar's daai pad wat mens dan nou moet stap. Ek sê weer vir julle daar by die huis, as jy kommentaar het, of jy het vraag, kan jy het gerus vir ons stuur, julle kan ook na die tyd vir ons 'n e-pos stuur, of contact maak met Soltec, hulle antwoord natuurlijk graag enige van jou vraag. Frans, kom ons praat so bykie oor die elektriesien self, die mens wat dan nou in die aanleg van die fabriek is, wat type persoonlijkheidseigenskappe denk jy is belangrijk, ja vir 'n persoon om 'n goeie student te wees, maar verder is dit om eendag 'n goeie elektriesien te wees, of dan nou praktisyn van elektromechanika, waar jy dan nou ook al is, wat sou jy sê, wat type persoonlikheid dink jy maak het goed in hierdie bedryf? Paul, ek dink die persoon wat die beste wat die persoonlikheid wat hy moet gaan hê is 'n type van 'n nuuskierige persoon in die eerste plek. Dit sal 'n persoon wees wat baie dissipline het, aangesien ons met krag werk en as jy nie die dissipline het en respek vir krag het nie, dan gaan jy baie seer kry. En dit sal 'n ou wees wat noukeurig werk en dit ek dink 'n ou wat veiligheid in gedagte het. Ja, so maar verkieslik die passievolle, selfgedrewe en nuuskierige ouke, ja. Dan sê, so as jy nuuskierig en passievol is, miskien is elektries die rigting vir jou. Laaste vraag vir my af, Frans, hoekom sou jy sê, kan jy die beroep aanbeveel? Ons het nou gepraat oor wat die type persoon sal daar inpas, maar jy weet, as een mens nou so 'n bietjie breër as dit kyk na die beroepsveld self, hoekom kan jy vir mense sê, dit is 'n lekker veld om in te werk en 'n veld waar die moeite werd is om as jong mens te betree? Wel, in die eerste plek, kan ek nou nie vir elke student besluit nie, elektriese wese was my passie gewees, juist oor die feite dat ek ook nuuskierig is en ek wil graag leer en een van die ander dinge is ek hou nie daarvan om vuil te word nie, so as jy nie hou daarvan om vuil te word nie, word dan eerder elektriesien en dan nie 'n milruit nie. Ek sal die beroep aanbeveel, want as jy kyk na die wêreld en wat jy met jou ambag kan doen, jy kan met jou ambag oor see gaan, jy kan oralster gaan werk in die wêreld as elektriesien, in die eerste plek. Jy kan specialiseer in baie rigtings in. As ons net kyk na solar en PLC's, WSD's, as ek maar net van die rigtings kan noem. Dit is wat ek dink ek sal sê daaroor, ja. Ja, baie dankie Frans, jy kan net so rukkie daar so bly en ons bring ons vir Niels en vir Lenten terug. Kom ons spring weg met die eerste vraag van my af en dit is, ek gaan so vra Niels, as jy vir ons eerste kan antwoord en dan Lenten en dan Frans. Die vraag is, hoe tegnologie, nou natuurlik tegnologie verander ontsettend vinnig, maar hoe tegnologie jou spesifieke ambag en die veld waarin jy werk verander en is dit ook besig om dit te verander? Niels, kom ons spring al weg by jou. Het ons hier by Soltec gespesialiseerde rekenaar gedrewe masjiene ingekry, so ons gee nie net opleiding mee op gewone draaibanke en freesmasjiene vir die pas en draai kinders nie, ons het die ekstra myl geloop en die ekstra leer geklim en ons gaan nou ook opleiding gee op die rekenaar gedrewe draaibank. So hierso leer die kinders om 'n program te skryf op die rekenaar en ook vir my om die tekeninge op die rekenaar te doen en dan vat ons die program en ons doen 'n simulasie op die rekenaar en ons gaan met die program af na die CNC draaibank toe, laai die program op die draaibank en ons leer die kinders om die gereedskap op die masjien self op te stel en jy sit jou werkstuk in en jy hardloop jou program deur en jy sny jou produk wat jy wil hê. So as ek jou kan sê, een voorbeeld wat ek gevat het, is die kinders wat die bottle jack van ons doen, die projek, vat hulle 3 dae op die gewone draaibank om mooie radiusse te sny op die buis gedeelte van die projek. Die CNC draaibank sny ek het in 7 minute. So daar kan jy sien hoeveel tyd gespaar word op rekenaargedrewe masjiene. So dit is die rigting lê oop wat op die rekenaarmasjiene vir die kinders. So as jy hou van rekenaarwerk, jy hou van tegnologiewerk, ja, dan is hierdie rigting lê vir jou om wag.
Asai, baie dankie Niels. Lenten, as ons 'n bietjie daar na jou kant toe kom, hoe sou jy sê het tegnologie verander dit wat 'n mailmaker doen en jy weet die manier hoe die mailmaker te werk gaan? Ja, as ek dink daar is hy nou staan. As ek moet kyk in my tyd toe ek begin het as mailmaker, was het baie meer as 'n mens kyk, hulle noem het relay logics en so. Waar jy fysische contactors, relays binnen een paneel gehad het, wat iets bedryf het of iets aangedryf het, waar jy nou baie meer PLC, en hulle noem het nou in Engels automation, so waar jy die een toerusting, een machine binnen, soos in een vervoerband, so jy het alles nou op die PLC wat jy doen deesdae, en is baie meer, as ek so kan sê, elektronies wat het nou in die plans aangebied word, so ingedoen word. Waar ek nou weer meer soos met jou multimeter gegaan het, goed moes getoets het, het jy nou weer, nou het jy 'n rekenaar wat jy moet hom nou gaan inprop, jy moet jou gaan kyk, waar is die probleem, waar is die fout, wat het nou gaan staan, so ja, dit het baie meer rekenaar gedrewe geword, ook so binne, waar jy baie meer instrumentatie ook nou begin implementeer binne in die plans, en waar jy dan jou prosesse baie meer instrumentatie dan ook so nou aanbied, waar het vroeger jare baie meer weer, hulle noem het hardwiring, as jy het so kan stel, wat die prosesse gedryf het, waar jy dan meer een draad moes vervang het, as wat jy nou op die proces gekyk het, jy sien nou, okay, dis waar die probleem is, dan vervang jy het een stuk toerusting. Ja, sê, baie dankie Lenten vir die deeglikheid eensetting. Frans, selfde vraag aan jou, en ek meen elektrisiteit is maar elektrisiteit, maar toch het die tegnologie ook so slim geword, dat dinge ook geweldig verander. So hoe sou jy sê, het dinge verander en is het besig om te verander vir die voornemende elektrisien? Om al hoe ek het sien is, die derde revolusie is hier van die 70s af al, en ons begin nog verbeter nog elke keer, elke jaar is daar nuwe tegnologie wat uitkom, en dis nou al hier van die 70s af, waar skakeltuig verander, en solid state relays het uitgekom, en jy kry al hoe meer nuwe tegnologie. Deesdae gaan jy nie meer een fabriek of een instantie sien sonder elektroniese skakeltuig, wat die toerusting aan die gang hou nie. En ons weet ook van die nuwe revolusie wat nou deurkom, wat robotics behels, steppermotors, servomotors, die tegnologie wat Tesla nou aanbied in karre, en ek dink daar's net glad die einde aan die tegnologie verandering. So ja, dit is 'n baie interessante tyd, en is eintlik 'n baie lekker tyd om in te wees. Ek is baie bly, ek is daarom nog hier om dit te kan sien. So ek dink vooral in die elektriese veld ook, as jy die elektriese en elektronika en automation en robotika moet saam sit, sal jy sien dat daar is wel baie verandering wat elke jaar uitkom, die goeders wat vinniger word en toerusting wat kan gebruik kan word in jou praktyk of in jou ambag wat jy aan werk. Asai, baie dankie Frans. Dan die laaste vraag van my af vir julle, ek gaan weer al by jou begin Niels, as jy advies vir jouself kon gee as 'n jong mens, loopbaan advies natuurlik, ek dink ons almal het goeie advies oor, jy weet, gaan koop bitcoin of belê in een of van 'n maatskappy of wat ek al, maar so spesifiek kyk na loopbaan advies. Niels, wat sal die loopbaan advies wees wat jy vir 'n jong Niels sal wil gee? Dankie Paul, ja, as mens gaan kyk na die pas en draai rigting, sal ek sê, ja, mens moet so veel as moontlik in jou lewe kan leer as wat jy kan. Hoe die ondervinding wat jy opdoen kan geen geld koop nie. So as jy soveel as moontlik inligting kan bekom, kan leer, luister na wat mense sê, veral op die rekenaar, masjiene, die hele maatskappy beweging na buitenkant, gaan al hoe meer oor na CNC masjiene toe. So slegs omtrent 20% se werk word gedoen op die gewone draaibank en freesmasjiene. So 80% plus word gedoen op die rekenaarmasjiene. So ek sal sê, ja, as ek 'n jong mens was, sou ek so gou as moontlik die rekenaar ondervinding bekom het, geleer het hoe werk tekeninge op die rekenaar en die sagte ware programme wat 'n mens kry, sodat jy jouself kan vinniger help om by die maksimum salaris uit te kom daar buite kan. So ek sal sê, my lesse is, don't work harder, work smarter. Asai, baie dankie Niels. Lenten, as ek aan vir jou kan vraag, kom en sê die ouens by Soltech is baie slim en maak 'n tydmasjien. Jy kan teruggaan en vir jouself so 'n bietjie loopbaan advies gee. Wat sou jy sê? Ja, om aan te sluit by Niels, ek stem 100% saam met hom.
Wat dit is, dis baie belangrik vandag, met dit, die rekenaar is ongelukkig nou daar om alles oor te neem. En as een mens daar kan begin, en as jy met jou ambag begin, wat jy ook al studeer, maak seker jy verstaan wat jy doen. Want dit is maar soos een babiekie, dit word soos een babiekie gebore en het groei. En het word groter en groter. En as jy achterraak, soos wat Frans ook gesê het, jy weet soos wat technologie groei, dan jy raak verskrikkelijk achter. So bly altyd by dit wat, soos met technologie, bly altyd verstaan dit wat jy vandag as een ambag, as jy in die ambag begin. Verstaan dit wat een mailmaker moet doen, verstaan die, dit wat op die PF's vir ons gegee word, verstaan die werk. Want as jy daar buiten gaan, ek wil dit net graag ook met die oukies deel, want ek sal nooit vergeet die dag toe ek net gekwalificeer het, toe begin ek daar by een plek, Willards, wat hierdie chips maak wat ons eet. En daar is toe een probleem op hierdie een machine, dis die een wat die chips bak, met die olie. En wat gebeur het is, hierdie panele twee gedeeltes, voor en achter. En voor het ek gesien, niks gebeur nie, so ek moes achter gaan oopmaak. Nou is ek baie niet in die bedrijf. En toe ek achter oopmaak, toe sal duisende sulke dun draaikies wat so in my oor kyk. Maar as ek as 'n mailmaker nou nie die begrip gekry het van foutnasporing en daai klas van dinge, om te weet waar begin jy met foutnasporing nie, as ek het nie geleer het nie, was dit, so het vir my baie, dit was een baie swaar tyd, ek moet sê, wat so vir my swaarder tyd gewees het. So dit is baie belangrik, laat die mens leer en verstaan dit wat jy doen, so dat as jy uitgaan, laat die babiekie kan groei in jou, en laat dit ook so dan jou sterker maak, want dit is wat jou aan die einde van die dag een goeie mailmaker sal maak. Asai, baie dankie Lent, en dan Frans, jy krij die laaste woord tussen julle drie kinders vanavond. Wat sou jy sê, as jy bykie vir jou jong self loopbaanadvies kon gee? Ja Paul, ek gaan dit redelijk kortliks hou. Ek sal eerstens seker maak, wat is my passie? Dit help nie, jy wil jaar lang studeer of 2 jaar lang studeer, en jy gaan hierdie kwalifikasie verwerf. Jy gaan met hierdie kwalifikasie vir die volgende 30, 40, dalk 50 jaar gaan jy werk. So jy moet seker maak oor jou beroepskeuse. Dit is 'n baie belangrike keuse wat jy nou gaan maak. So maak seker wat is jou passie in die eerste plek. As jy jou passie het, sal ek my enigste ander raad sal dan bywees is vraag. Ek dink dit is die slim of die wyse persoon wat die vraag gaan vra. Elkeen van ons leer elke dag iets nie, selfs ek, Lenten, die ouwe manne hier van 50, 60 vra ook vra en hulle leer elke dag nog iets. So, moenie skaam voel as jy dalk iets nog nie weet nie. Daar is baie dinge wat ek self ook nie weet nie, wat ek ook maar moet vra. So ek sal sê my beste raad is, vind jou passie en vra die vraag. Wees nuuskierig. Dat is wonderlik. Ons sê baie dankie aan Frans Prins, Lenten Winkler en Neil Smit, wat ons gaste was vanavond hier met die 7de episode van Beroepstoer. Nou ja, ons gaan vereers hier stop wat die Beroepstoer reeks betref. Ons sal miskien augustus, septemberse kant weer 'n reeks hê, waar ons na 'n klomp beroepe gaan kyk wat nie hierdie keer aan die beurt gekom het nie, en ons sal ook binnenkort meer inligting vir jou gee rakende beurse en werksgeleenthede vir diegene wat dadelik na skool wil begin werk. So, as jy vriende het wat nog nie op die Matriek 2021 Facebook groepie is nie, kry hulle so gauw moontlik op die groepie of ouers van Matrieks, dis regtig die plek om te wees. Nog 'n woord van dank aan Soltech en aan die 3 Soltech docente, Frans, Lenten en Niels, wat ons vanavond gehelp het. Ek dink julle kennis was uitstaande, en vir almal van julle wat hierdie video ook later luister, jy is welkom om vir ons 'n e-pos te stuur na jeug by solidariteit.co.za met jou loopbaan vraag, dan help ons jou so gauw en so effektief as moontlik. Geniet jou aand en bly warm. Tot ziens.